In hierdie week se episode kyk ek na die nuutste vleis- en graanpryse in Suid-Afrika met hoërpryse wat oor die algemeen verwag word, wat natuurlik goeie nuus vir ons produsente is. Als hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en hierdie is 25 Julie 2023 se AMT Standardbank graan en lewendalwe oorsig. Als natuurlik moontlik gemaak deur Standardbank, Nile.ag, halfuit die auto en Zimmatic besproeingsstelsels. Gaan besoek gerus ons webtuiste op amtrains.co.za en kry die nuutste pryse, inligting en verslae daar. Jy kan ook ons video's op YouTube en Facebook gratis geniet. Ek wil dan net ook baie dankie vir Standardbank sê wat ons loyale ondersteuner van hierdie video's was oor die afgelope 3 of so jaar. Ons het van volgende week af 'n baie opwindende nuwe hoofborg. Maak seker om volgende week dan ook in te skakel. Maar met dit genoem, kom ons gaan kyk wat het in die markte gebeur die afgelope week. Die rand bly op sterke vlakke die afgelope week en verhandel op R17.98 per Amerikaanse dollar. Die Amerikaanse dollar is steeds op 'n swakker vlak en verwag meeste analiste dat Amerikaanse rentekoerse nie opwaarts aangepas gaan word oor die komende week nie. Die Brent olieprys het gestagneer oor die naweek na laasweek se skerp stygings en verhandel nou op $81 per vat met investeerders wat eers terugsit en wag vir die nuutste inflasie en rentekoerssyfers wat die week uit Amerika uitkom. Ek het laasweek dalk bietjie vroeg gepraat en is daar steeds 'n relatiewe goeie vraag vir speenkalvers, veral vanaf mielieboere op die oomblik. Die gemiddelde speenkalfprys het met ongeveer 5% gestyg die afgelope week na R34.07 per kilogram. Kalvers onder 200 kg verhandel op R35.50 met kalvers bo 200 kg op R34.25. Die gemiddelde H2 karkasprys verhandel laasweek sywaarts op R51.71. Terwyl die seegraadprys styg na R46.17. Die slagpryse wat vraag in die mark natuurlik verteenwoordig, bly steeds onder druk en wil nie regtig opwaarts reageer op die oomblik nie. Die verwagting is dat hierdie pryse sywaarts kan bly vir die res van die jaar gegeewe hierdie beperkte vraag met klein bietjie beter pryse wat moontlik teen die einde van die jaar weer kan inkom, wanneer ons in die Desember mark natuurlik weer tref. Dit kan ongelukkig speenkalfpryse ook op 'n laer vlak hou vir die res van die jaar. Die prosente melkprys verhandel steeds op R7.63 per liter. Die gemiddelde stoorlamprys vir wollammers handhaaf huidige vlakke en verhandel nou op R42.70 per kilogram met beter kwaliteit diere wat tot R44.50 gaan as gevolg van aanbod wat steeds relatief laag is. Vleislammerpryse styg laasweek na R41 per kilogram. Die H2-3 karkasprys daal bietjie na R89.08, terwyl die C2-3 prys gestyg het na R66.36. Lampryse kan moontlik verder styg, terwyl slagpryse meestal sywaarts kan bly oor die kort termyn. Hoendervleispryse bly op 'n hoër vlak, maar stagneer na die skerp stygings van die afgelope 2 weke. Die gevriesde hoendervleisprys bly op R34.65, die varsprys op R34.40, met die EQF-prys op R32.86 per kilogram. Vooruitskattings toon dat ons nou redelike skerp prysstygings kan verwag tot die einde van die jaar, maar ek voel egter dat druk op die verbruiker en die sterke rand wat ons gesien het, hierdie stygings bietjie kan teenwerk en nie hierdie sterk prysstygings wel gaan sien nie. Varkpryse styg so bietjie met die gemiddelde prys op R29.09 en die spekvarkprys op R29.01. Daar was egter 'n skerp daling in vleisvarkpryse wat gedaal het na R29.90, wat dit meer in lyn getrek het met die ander pryse, terwyl die nuutste worsvarkprys bly op R23.59 per kilogram. My gevoel is dat pryse nou 'n opwaartse tendens kan begin inbeweeg tot die einde van die jaar, soos vraag na varkvleis ook beter behoort te raak. Bokpryse daal weer met die kleinbokprys laer op R52.87. Bokhooipryse daal na R45.13, maar ons sien dat die grootbokprys bietjie gestyg het na R39.58 per kilogram. Hierdie uitsending word moontlik gemaak deur Standardbank, Nile.ag, halfuit jou te Ottery en Zimmatic besproeingsstelsels. Nile se online mark maak dit moontlik om direk by Suid-Afrika se voorste produsente te bestel. Produsente kry die voordeel van beter prysdeursigtigheid, laer kommissies en vinniger betalings.
Leer meer oor Nile.ag op hulle webtuiste www.nile.ag en laai sommer hulle nuwe app ook af. Vir die beste diens en pryse in die land, kontak halfuit jou te Ottery se handelshoof Andrew Weem direk. Hy sal jou help met betroubare en vinnige diens vir die Toyota van jou keuse. Kontak ons sommer nou op 083-457-8057. In die graanmark het die witmeliespotprys gestyg na R3829, terwyl die septemberprys styg na R3876. Die geelmeliespotprys styg na R3840, terwyl die septemberprys styg na R3920. Die weer in Amerika is nou die grootste drywer vir mielie en sojapryse en dui weervoorspellings op nog droër en warmer weer vir al vir die komende week wat pryse dus ondersteun op die oomblik. Die sojaspotprys styg week op week na R8780 met die septemberprys wat styg na R8915 per ton. Vir hierdie week kan pryse dalk nog styg gegee vir die weer in Amerika, maar as dit begin reën, gaan die vraag oorskuif na hoeveel skade aan die oes gerig is en of dit kan herstel na die einde van die jaar toe en dis 'n groot effek hê op variumpryse. Gaan beweeg soos ons na ons nuwe oes ook begin kyk. Die sonneblomspotprys word ook opgetrek na R9350 terwyl die septemberprys styg na R9546. Die koringspotprys styg ook week op week na R6836 met die desemberprys wat styg na R6470 per ton met meer onsekerheid rondom die Swartsee graanooreenkoms wat hierdie twee markte ook bietjie aanhits op die oomblik. Die sorghum invoerpariteitsprys in Durban daal na R5942, uitgedopte Amerikaanse grondbone verhandel tans op R32310 per ton, terwyl graad 1 lucernpryse gebly het op R4750 per ton laas week. Zimmatic besproeiingsstelsels is gebou om te hou met elke produk wat spesifiek ontwerp word om deel te wees van 'n pasgemaakte en buigsame oplossing wat jou behoeftes die beste sal ondersteun. Hierdie video's en uitsending word moontlik gemaak deur Standard Bank, Nile.ag, halfuit die Toyota Ottery en Zimmatic besproeiingsstelsels. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.